Kom ons word stil voor die Here en dan begin ons in sy naam. Moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. Eer aan God in die hoogste hemele en vrede op aarde en die mense 'n welbehaag. Kom ons loof die Here deur saam te sing Gesang 152. Gesang 152 en kom ons sing eers net die eerste vers. Ek kyk ons hoe gaan dit, maar ek dink hy staan hom redelik bekend. Gesang 152. Kom ons sing eers net die eerste vers. Saamgevat word in die woord van die Here Matteus 22. Hier in vers 34 vra die skrifgeleerde: Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom: Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. As mense wat dit weet, wat weet dat ons ook as swakke mense nie die liefdesgebod en die gebooie van die Here kan nakom soos wat ons moet nie, kom ons bely dit deur te sing Gesang 141. Kom ons sing net die tweede vers, Gesang 141. Vers 2. Almal wat met 'n ware berou en opregte geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser, Jesus Christus, verkondig die woord, die vergifnis van sonde. Maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord van God, dat die toren en die straf van die Here op hom sal bly, solank hy in sy sonde bly lewe. Want, sê 1 Tessalonisense 4 vers 7, God het ons nie tot onreinheid geroep nie, maar tot heiligmaking. Daarom hy wat het verwerp, verwerp nie 'n mens nie, maar God wat ook sy Heilige Gees aan ons gegee het. As mense wat het glo, kom ons bely ook ons geloof in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, kruisig gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees
en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bevestig ons geloof deur te sing Gesang 160, Gesang 160, en kom ons sing albei die verse saam. O, was ek nie daar nie, ek weer het ons maar, met die kynkie by haar, dus op ek die engel, die boodskap oorbring, van Jesus en vrede, wat haar te laat sing. Al was ek nie daar nie, ek weet het so, die Herde sy wyses het het eerste geglo, en weer al die jare wou Jesus sy kerk, die Gees en die Woord kom geloof in ons hart. Kom ons bid nou saam. Wonderlike Vader, ons aanbid U. Ons loof U vir Kersfees, dat U U Seun gestuur het om ook vir ons die lewe te bring, vir ons vrede te bring. Dankie dat ons hier kan by mekaar wees, wees ek met hulle wat nie hier kan wees nie, hulle wat nie water gehad het om reg te maak nie, hulle wat nie kon uitkom nie weens die water. Sommer elkeen, hulle wat siek is, hulle wat by die huis is, ons vra vir U genesing en herstel, U genade. Dankie dat ons dit kan vra. Kan vra dat U ook nou met ons sal praat deur die woord en die Gees, om Jesus ontwil. Amen. Kom ons lees uit die woord van die Here, Filippense hoofstuk 4. Filippense 4, en ons lees daar van vers 4 af. Verbly julle altyd in die Here. Ek herhaal, verbly julle. Laat julle vriendelikheid aan alle mense bekend word. Die Here is naby. Wees oor niks besorg nie, maar laat julle begeertes en alles deur gebed en smeking met danksegging bekend word by God. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal julle harte en julle sinne bewaar in Christus Jesus. Ons lees net so ver. Hoe kan ons bly wees as dinge sleg gaan? Hoe kan ons dankbaar wees as ons soveel het om oor te kla? Hoe kan ons onbesorg wees as dinge skeefloop? Kry ons dit reg? Moet ons dan werklikheidsvreemd wees om 'n Christen te kan wees? Nee, sê Filippense 4, en het ons ook verlede week gehoor, ons moet juis realisties wees in ons geloof, bewus wees van dit om ons, maar ook van die genade, bewus wees van die realiteite rondom ons, bewus wees van 'n ander realiteit van die Here se teenwoordigheid naby ons. Ons as gelowiges is nie blind en doof vir alles wat rondom ons gebeur in die sonde nag rondom ons nie. Ons is nie werklikheidsvreemd nie, maar ons het 'n ander werklikheid wat net ons wat glo kan raak sien. Die troostvolle teenwoordigheid van die Here God by ons en om ons.
Kersfees, vertel dus vir ons van God wat naby ons is. God wat by ons is, wat die hele tyd oor ons wag hou. Ook as dit dan reën en reën en die oes nie kan in nie. Ook as dit reën en dit lyk asof die oeste wat geplant is, die gesaaides wil versuip. As dit nag lyk in ons land, weet dan die Here is naby. Ekskuus tog. Dit is dan ook waarom ons kan bly wees in die Here. Vriendelik wees teenoor alle mense. Onbesorg is omdat God met ons is. Immanuel, God met ons. In die eerste plek, die Here Jesus het gekom. Moenie bekommerd wees nie. Om nie bekommerd te wees nie, is nie dieselfde as om sorgeloos te wees nie. Sorgeloosheid is 'n ingesteldheid van nie bewus te wees van die sorge van die lewe. Want sommer maar net kinderlik tevrede te wees. Om nie bekommerd te wees nie, is egter 'n geloofsaksie. Om onbekommerd te wees, kan wel beteken dat ons sorgsaam is, dat ons ons verantwoordelikheid nakom, dat ons doen wat ons kan, dat ons ons bes doen. Om nie bekommerd te wees nie, is 'n geloofsaksie. 'N onbekommerde gelowige kan dus in die geloof alles wat pla, al die probleme in die oog, maar ook op sy of haar knieë, dit aan die Here oordra. Aan die ander kant is besorgdheid of bekommerd wees is eintlik sonde. Dit is gebrek aan vertroue in God. Om bekommerd te wees, sê ons eintlik, ek self moet my probleme oplos en die Here God kan nie help. Dit is 'n vorm van eie sinnigheid. Dit is 'n vorm daarvan om te sê, ek self wil alles oplos. Ek wil alles beheer. Bekommernis veroorsaak angs en innerlike stryd. Maar nou weet ons mos, om bekommerd te raak is natuurlik. Dit gebeur vanself. Dit kom vanself na ons toe. Wat maak ons dan as bekommernis ons wil oorval? In die tweede plek, die Here Jesus het gekom dat ons ons kommer aan hom kan oordra. Psalm 37 vers 5 leer ons om ons weg aan die Here oor te laat. Ek het self nie getel nie, maar iemand het geskryf dat daar 366 keer in die Bybel staan, moenie bang wees. En dit beteken dat daar vir elke dag van die jaar 'n teks is wat sê, julle moenie bang wees nie. Julle moenie bekommerd wees nie. Ek en jy wat glo, moet dus ons bekommernisse, ons sorge, wel in die oë kyk, maar dit onmiddellik na die Here toe neem. Dit aan sy voete neersit. Dit in gebed aan die Here opdra en by sy voete los. Gebed is dus in die eerste plek oorgawe aan God. 'N erkenning dat hy in beheer is van ons lewens. Gebed beteken verder dat ons by die Here kan gaan smeek om hulp vir elke krisis in ons lewe. Smeeking wys eintlik dat ons eerlik ons oplossing, ons uitredding van die Here verwag. Smeeking wys eintlik geloof. In ons gebed moet ons dus die Here smeek om uitkoms, maar ook loof vir wie hy is en aanbid vir wie hy is. Gebed is om in God se teenwoordigheid bewus te raak van wie hy is, hoe groot hy is en hom te aanbid. En dan terwyl ons ons probleme aan hom oordra, kry ons perspektief. Dan kom ons in die teenwoordigheid van die grootte God. En as ons aan sy teenwoordigheid is, dan kan ons perspektief kry dat ons probleme
nie groot is teenoor hom nie. Hierdie gebed is dus nie net 'n skietgebedjie nie. Gebed is 'n lewenswyse. Gebed is om regtig klein en nederig voor die Here te word. Om werklik ons probleme en ons krisisse aan die Here oor te dra en oor te laat. Die derde element van hierdie gebed is danksegging. Nou om dankie te sê is nie 'n vrypostige aanvaarding dat ons alles gaan kry net soos ons dit wil vra nie. Is nie 'n sekerheid van die reg om my sin te kry. Dankie sê gaan daaroor dat ek die Here dank vir wie hy is. Dat ek die Here dank dat ek tot hom mag bid as my hemelse Vader. Dat hy my uitnooi om tot hom te bid. Ons bedankbaar en sê dankie vir die voorsiening van die Here in die verlede. Dankie sê gaan ook oor die voorreg van te mag bid. Van sy beloftes vir die toekoms. Om dankie te sê is wel ook 'n geloofsuitspraak. Te sê Here, ek weet U is my Vader. U sal die beste vir my laat gebeur. My lewe is nie in my eie hande nie. Die Here Jesus het gekom dat ons kommer aan die Here kan oordra. In die derde plek, die Here Jesus het gekom dat ons vrede kan hê. Vrede op aarde is deur die engel aangekondig by die aankondiging van die Here Jesus se kom na die wêreld toe. Hierdie vrede is 'n werklikheid. Dis nie 'n soetsappige tydelike vrede nie. Dis 'n werklikheid. Daar word die staaltjie vertel dat in die Eerste Wêreldoorlog die soldate aan albei kante op Kersdag 'n skietstilstand gehandhaaf het. En toe op die stadium te hoor hulle hoe die ander groep aan die ander kant ook kersliedere in hulle eie tale sing. En het die klomp uit die vestings uitgeklim en na mekaar te beweeg en selfs geskenke uitgeruil. Op die stadium selfs lyk my kriket gespeel. Tot die offisiere hulle weer teruggebring het na hulle vestings toe en hulle weer op mekaar begin skiet het. Kersfees is dus nie 'n tydelike skietstilstand nie. Kersfees is ewige vrede wat aan ons geskenk is. En God se vrede is iets wat die Here Jesus gebring het. Dis nie iets wat 'n mens uitgedink het nie. Dit word nie deur ons eie pogings bereik nie of verdien nie. God se vrede is 'n genade geskenk. God se vrede is meer staaner as wat ons kan uitdink of bereken. Dis meer as wat ons kan vermag of verwag. Dit is groter as al ons voorbedagte planne. Is groter as die realiteite om ons, selfs die wêreld gebeure. God se vrede is 'n veilige vesting om te gaan wegkruip in. God se vrede staan hier is eintlik ook iets wat waghou, dis 'n wag wat waghou oor ons lewens. Dit is 'n werklikheid in 'n angstige wêreld. Hierdie vrede sal ons harte bewaar, ons gemoed en ons denke stil maak, ons gedagtes tot stilstand bring. Dit sal letterlik wag staan sodat ons nie versoek word tot bekommernis nie. Hierdie vrede van God kry ons in gebedsgemeenskap met God, in kommunikasie met God. Ons kry dit net as mense wat gered is deur Jesus Christus. Ons kry dit ook net en ons behou dit net as ons hierdie gemeenskap met God die Vader bly behou. As ons as gelowiges in God se teenwoordigheid lewe. Ons word dus genooi gaan bring jou bekommernisse. Daar staan op 'n plek, werp jou bekommernisse op my. En werp is gooi. En as jy iets gooi, kan jy dit nie terugvat. Jy het dit weggegee. En dit is dan wanneer ons vir die Here God kan gaan vertel van ons probleme. Maar dan nie almekaar by die Here gaan kla oor ons probleme nie.
maar eintlik vir ons probleme gaan vertel hoe groot is ons God. Geloof is om bewus te word van God se grootheid. Kom ons vat saam. Die Here is naby en daarom kan ons bly wees in die diepste nag oor ons redding en vriendelik teenoor alle ander persone wat dalk selfs van ons verskil, maar ook in die Here glo, omdat ons weet die Here is naby. En daarom kan ons mense wees wat ons nie loop en bekommer nie, wat onbekommer kan wees, selfs as dit lyk asof die krisisse ons wil oorval. Daar word vertel dat daar eens 'n kompetisie was om 'n skildery te maak wat vrede uitbeeld. En die skildery wat gewen het, was nie soos hierdie beeld wat op die skerm is. Dit was nie die mooi sonsondergang of die son op die water nie. Die skildery wat gewen het, was die van 'n voeltjie wat op sy nes sit, rustig daar tussen die strome van 'n waterval. Woeste waters. As mens mooi kyk, sien jy op die agtergrond ook die donker wolke, die weerlig, die onvrede eintlik wat in die omgewing is. Maar in die middel hiervan is daar vrede. Die vrede van 'n voeltjie wat by sy nesie, by sy kleintjies is. Die vrede van God wat ook by ons is binne in die storms. En ons onthou die Here Jesus het die storm stilgemaak met 'n woord. Hy is ook Here oor die natuur. Maar ons kan binne in die storms God se vrede beleef. Ons kan ware vrede hê. Juist omdat ons glo. Kom ons wat glo, gaan lewe dit in hierdie Kerstyd. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ons U vrede kan hê. U vrede kan vra en kan beleef en kan uitleef. Ons vra dat U in U genade ook met ons sal wees. Wees met elkeen wat bekommerd is vandag. Elkeen van die kinders wat wonder en worstel oor die plantery wat nie kan aangaan nie. Elkeen wat bekommerd is oor die gesaaides in die grond. Elkeen wat siek is. Elkeen wat finansiële en ander bekommernis het. Dankie dat ons wat glo aan U kan vashou. Ons bid dit om Jesus ontwil. En ons vra dat U ons U vrede sal gee. Amen. Het nou geleentheid om die Here te dien met die offergawes. Kom ons sluit af met die woorde van Gesang 169. Kom ons sing daarvan die tweede vers. Kom ons sing net die tweede vers van Gesang 169. Kom loop die
ontvang nou die seën van die Here en gaan sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees, sy met julle elkeen. Amen.